Goeiedag almal. Ek is Toffies van Treebags. Ons is nou so 'n paar jaar aan die gang. Ons maak polypropylene plantsakke, boomsakke, goed vir hierdie landskapsargitekte. So iets in die landbourigting, die doen ons cannabis. Ek het nou maar net vandag 'n kliënt gehad wat ek hom tuinvyversakke kom vra het. Dis min of meer hoe die tuinsakke lyk. Lyk dit straps onder om uit te skud en dan is daar nou nie 'n klomp hondekossakkies. Klomp hondekossakkies en sulke goed wat op die kant rond staan nie. Van ons vriende, hierdie ou is daar Magalies Golden Harvest of iets van die aard. Hulle het dan so 'n paar honderd van die sakke gevat. Want ons so 'n paar items wat ons in die landbou, ag, in die diere rigtinge, voersakke vir die perde. En ons het so 'n paar nuwe idees wat in die volgende rukkie miskien van die grond af gaan kom. Maar drie bags boomsakke, iemand belangstel, vir al die ouens wat cannabis wil kweek of iets van die aard, ons is reg vir julle. Dankie. Bye.